Goedemorgen, broeders en zusters. Baie welkom aan allemaal van u vanoggend hier. Ons sê ook welkom vir diegene wat deur die internet deel het in hierdie ontmoeting met die Here. En mag dit vir ons 'n opbouwende, warm, besonderse ontmoeting met die Here wees. Ons verklaar nou saam met mekaar dat ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. En kyk nou, broeders en susters, hoe God u seënend by hom ontvang in sy gemeenskap, want hy wil vanoggend saam met ons verkeer. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade en vrede vir julle, van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons lofsang kom uit lied 169, ons sing daarvan vers 1, 2 en 3, het gaan alles oor die heiligheid van die Here. Iets waarby ons ook gaan uitkom in die woordbediening vanoggend, iets wat ons ook moet vervul, dat ons verskyn, dat ons in die midde is van die heilige God. Kom ons begin dan met lied 169, ons sing al drie die verse en daarna gaan ons ons geloof bely. Ons gaan nou saam ons Christelike geloof bely. Ek gaan daarvoor gebruik die 12 artikels en direk daarna sing ons uit Skrifbereiming 12:3 vers 1, 2 en 3. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, hy die lyding van die hel ondergaan. Maar op die derde dag het hy opgestaan uit die dood,
Hij het opgevaar naar die hemel en hij zit nou aan die rechterhand van God die almachtige Vader, waar vandaan hij zal komen om die levendes en die dooies te oordeel. Ik geloof in die Heilige Geest. Ik geloof aan een heilige algemene christelijke kerk, die gemeenschap van die heiliges, die vergeving van zondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige leven. Deel van ons verootmoediging, broeders en sisters, ook voor die Heere, gaan ek vir ons die wet van die Heere lees aan die hand van skrifbruiming 9:2. En wat dit so besonders maak, is dat hierdie prachtige skrifbruiming vir ons ook die wet belig vanuit ons Heere Jezus Christus, wat vir ons die wet vervul het, en die wonderlijke gave van die Heilige Gees, daai wet in ons hart te skryf, ons help en ons lei om hierdie wet uit te leef. God het gesê, ek is die Heere wat jou uit sonde slavernij gelei het, na een nieuwe lewe toe. Jy mag geen God hê buiten my. Vereer dan geen gesneden beelde, maak van my geen gelijkenis, maar dien my wat alomteenwoordig jou skepper en verlosser is. Gebruik die heilige naam nooit ijdel, God is waarachtig in sy trou, hy sal die straf wat om belaster, die wat om lief het, word behou. Met wijsheid het hy rus en arbeid vir ons sy mense hier beveel. Gedenk die rustdag, hou dit heilig, en jy sal in die seën deel. Eer ouers en eer owerhede, God gee aan hulle die gesag, en die belofte van die lewe dra jou en ook jou nageslag. Jy mag nie doodslaan of jou wreek nie, maar liefde moet jou leven rig. Jy mag die egband nie verbreek nie, behou wat God in liefde stig. Jy mag nie van jou naaste steel nie, maar wees in wat jy doen getrou. Neem nie aan valse dinge deel nie, wees een wat by die waarheid hou.
Die hart is die zetel van die leven. Maar laat hom ook so gauw mislei. Aanvaren denken en begeerte die gees van Godse heerskappy. Deur die volmaakte wet, o Heere, ontdek ons steeds ons sondigheid. U gees bring ons die heil in Christus, dat ons kan leef uit dankbaarheid. Kom ons antwoord nou met lied 231, ons sing daarvan die derde vers. Ons bid nou saam. O diepte van die rijkdom en wijsheid en kennis van God, hoe ondeurgrondelijk is hy oordele, hoe onaspeurlijk sy wee. Wie ken die bedoeling van die Heere? Wie gee om raad? Wie bewys om een guns, zodat hij verplig is om iets terug te doen? Uit u, Heere, en deur u en tot u, is alle dingen. Aan u, u behoort de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Heere, dit is juist u, wat ons voor ogen onweerstaanbaar na u toe geroep het. U het ons geroep, want u wil ook in hierdie oomblikke wil u met ons verkeer, met ons gemeenskap tree. En ons wil bid, Heere, dat u in die heel eerste plek ons leven sal vul, ons leven tot oorlopens toe vol sal maak van u heerlijkheid, die goddelike heerlijkheid, van u grootheid, maar ook van u goedheid oor ons in ons Heere Jesus Christus. Mag ons vanoggend in hierdie ontmoeting met u opnuut weer hierdeur oorweldig word, en dat ons in aanbidding en in verheerliking voor u sal verkeer as ons hier saam is. Maar Vader, ons sal ook bid dat u sal gee dat ons soos kinders ons vanoggend ook in u Vader arms sal werp. Dit net, Heere, om volgende net weer u liefde te beleef. U omgee vir ons. U sorg oor ons. Heere, ons het dit so, so nodig. Elkeen van ons soos wat ons hier sit.
Ons het dit so nodig, want die Heere, ons eie gespartel met die leven en al sy dinge, bring ons nie baie ver nie. Maak ons moe. Het tap ons kragte. Ons het dit so nodig, om net weer die Vader liefde te beleef. Die arms wat die om ons slaan. Die wat met ons praat. Die wat ons opnieuw wil verseker dat die ons Vader is. Ons dank die Heere vir die heerlike reën wat hier in die afgelope tyd hier vir ons gegee het. Ons dank dat ons kan hoor dat ons damme voller word. Dank je Heere, dat U ons nooit geroep na U toe gehoor het. En ons eer U vir dit wat ons mag beleef die afgelope tyd. Maar ons gebede gaan ook uit, Heere, na mens en dier in ander gebiede, die Karoo en elders in ons land, waar het nog ontzettend droog is, maar het langlaas gereen het. En ons bid vir hulle, en ons bid dat U daar ook wonderlike uitkom sal gee, want ons bely ons leef uit U hand. Ons bid ook, Heere, vir U hulp en vir U leiding in ons lewe van elke dag. Ons is bezig om te stoei met baie dinge. Ons economie is swak. Die politiek in ons land is venynig. Dikwels so afbrekend. Baie mense leef in woongebiede in geweldige vrees. Vrees om doodgeskiet te word, doodgemaak te word. In ons eie lewe, Heere, sukkel ons ook om baie dingetjies, dikwels ook groot en klein, maar ook baie klein dingetjies, net in plek te kry. En ons wil vanoggend vir U vra, help ons tog, Heere. Ons is in nood, in baie opsigte. En ons roep na U toe wat die almagtige God is. Het ook harte kan verander. Leer vir ons, wys vir ons wat U wil hê dat ons nou elke dag van ons lewe sal doen. Wat ons môre moet doen, hierdie week wat ons inkom, wat ons ingegaan het. Gebruik ons midde in hierdie wêreld waarin ons leef, in hierdie tyd waarin ons leef. Jy mag ons vervul bly met verwondering en 'n kinderlike absolute vertroue op U, ons God. Seën ook vir oggend, Heere, nou die bediening van U woord. Seën het hier wêreldwyd waar dit gebring word. Laat ons vir oggend U werklik hoor. Laat ons U hoor. En as U kinders gaan doen dit wat U vanoggend vir ons wil sê. Ons bid dit kinderlik om Christus ontwil. Amen.
In die woordbediening, broeders en sisters, was ons die afgelopen tijd, die hele klompie weke, het ons stilgestaan bij die tabernakel, onder die thema Immanuel, God is bij ons. Ons kom vanoggend nou bij die afsluiting van hierdie hele reeks. Voor die van u wat dalk voor die eerste keer hier is, net vinnig iets weer oor die tabernakel. Tabernakel het bestaan uit drie dele, een voorhof gedeelte, met die brandofferaltaar en die koper waskom. Die tweede gedeelte was die heilige gedeelte, daar het gestaan die tafel met die toonbrode, die kandelaar, die reekofferaltaar. En dan die derde gedeelte is die allerheiligste. Hy was afgeskort van die rest van die tabernakel deur een gordijn, staan bekend als die voorhangsel, en daarachter was die verbondsark. En vanoggend wil ons letterlijk net na een paar dinge saam met u kyk, oor die verbondsark wat daar in die allerheiligste gestaan het. En ons doen het onder die thema dat die verbondsark, ook belig van in die Nieuwe Testament, een krachtige oproep, een machtige oproep aan mij en jou is, om met die grootste vrymoedigheid naar God toe te gaan. Want dit is een genade troon bij hom. Dat is genade voor jou en voor mij. Kom ons lees drie gedeeltes saam. Die eerste gedeelte is uit Exodus 25, vanaf vers 10 tot 22, en dan uit Leviticus en Hebreërs. Exodus 25, vanaf vers 10 af. Jy moet een ark van doringhout maak, 1¼ meter lang, 3/4 meter breed, en net so hoog. Jy moet dit binnen en buiten met suiwer goud oortrek en een gouden lys rondom vastmaak. Verder moet jy 4 gouden ringe giet, wat aan die onderste 4 hoeke vastgesit moet word, zodat daar 2 ringe aan elke kant is. Jy moet draaghoute van doringhout maak en dit met goud oortrek. Dan moet jy die draaghoute deur die ringe aan weerskante van die ark steek om die ark daarmee te dra. Die draaghoute moet in die ringe van die ark bly en mag nooit uitgehaal word. In die ark moet jy die getuienis van die verbond sit, wat ek jou sal gee. Dit is die 10 gebooie, tafels met die 10 gebooie. Dan moet jy 'n deksel van suiwer goud maak, 1¼ meter lang en 3/4 meter breed. Maak 2 gerubs van geslaag goud op die kante van die deksel, 1 links en 1 rechts. Die gerubs aan weerskante van die deksel moet so gemaak word, dat hulle eenheid met die deksel vorm. Hulle vlerke moet uitgesprei wees oor die deksel, sodat hulle dit bedek. Die gerubse gezichte moet na mekaar toe wys, en hulle moet afkyk op die deksel. Jy moet die deksel bo op die ark sit, en daar binnen die getuienis wat ek jou sal gee. Daar, sê die Here, sal ek jou ontmoet. Ek sal met jou praat van die deksel af, tussen die 2 gerubs uit, wat op die ark van getuienis is. Al my bevele vir die Israeliete, sal ek jou van daar af gee. En dan blaai ons na Leviticus 16, net enkele verse, van vers 15 tot 17. Het gaan hier oor een belangrike handeling wat verrig is in die allerheiligste. Wanneer Aaron die bokram slag, wat as sondeoffer vir die volk bedoel is, moet hy met die bloed achter die voorhangsel ingaan, en daarmee doen soos hy gedoen het met die bulse bloed. Hy moet het sprinkel op die deksel en voor die deksel.
So moet hij die allerheiligste reinig van die onreinhede van die Israëlieten, van hulle oortredinge en al hulle sondes. Hy moet die tent van ontmoeting ook op hierdieselfde manier reinig, want het staan bij die volk met al hulle onreinheid. Niemand anders mag in die tent van ontmoeting wees, vandat Aaron ingegaan om in die heiligdom versoening te doen, totdat hij uitgegaan het nie. Hij doet verzoening voor homself, die priesters, in die hele gemeente van Israël. En dan uit Hebreërs 10, lees ons vanaf vers 19 af. Een mens kan sê, hier trek alles saam, Nieuwe Testamenties gesproken. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jezus vrije toegang tot die heiligdom. En dit op een weg wat niet is en naar die leven lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen, dit is deur sy lichaam. En terwijl ons hom ook als groot priester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met een oprechte hart en met volle geloofsekerheid. Ons hart is immers gereinig van een skuldige gewete en ons lichaam gewas met skoon water. Laat ons stijf vasthou aan die hoop wat ons bely, want God is getrouw, hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook naar mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moet nie van die samenkomste van die gemeente af wegbly, soos partijse gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarin te gaan en het des te meer, naarmate jylle die oordeelsdag sien nader kom. In die paradijs, my liewe broeders en sisters, het God en die mens wat hy geskaap het, van aangezig tot aangezig met mekaar verkeer. Dit was een volheidslewe waarvan ek en jy nie die diepte en die heerlijkheid kan peil nie. Maar weet jy, die sondeval van die mens het hierdie heerlijke gemeenskap tussen God en mens, het hy letterlijk, ja, aan flarde geruk, stikkend geruk, hierdie mooi, hierdie iets besonders, het die sondeval stikkend gebreek. Adam en Eva is uit die paradijs uit weggestuur. Die mens het een eeuwige soeker geword na vrede, na vreugde, van werkelijke gemeenskap. Maar weet jy, in Godse ontzettende groot genade het hy hier die scheiding wat gekom het tussen hom en die mens, vanwe die mens se sonde, het hy nie maar laat voortduur nie. God het hier die gemeenskap wat in flarde was, het God self weer herstel. Hy het dit self kom doen, want hy wil met sy kinders in gemeenskap lewe. Vanoggend wil ons vanuit de, kom ons noem het, vanuit de oud-testamentiese hoek, broeders en sisters, vir u iets laat sien van hierdie, ja, van hierdie wonderlijke en van hierdie heerlijke werk wat die Here gedoen het. En dit moet gemeenskap en een persoonlijke verhouding met jou en my te lewe.
Hoe u weet, broeders en susters, dat die Heere uit louter genade, dat die Heere net van wie sy liefde vir Israël, hulle sy volk gemaakt het. Hulle gaan verlos het uit Egypte, een verbond met hulle gesluit het. Die Heere self sê, hulle was niks beter as die ander nie. Dit was net omdat die Heere vir hulle lief was en genadig oor hulle was. Maar omdat hulle sy volk was, wou die Heere ook lewend teenwoordig wees by hulle in hulle lewe. Omdat hy by hulle teenwoordig wou wees, omdat hy hulle wou ontmoet, het hy opdrag gegee dat hulle vir hom 'n woning moes bou. 'N woning soos die volks in hom was. 'N tent. God wou vir sy kinders sê, maar ek is nie julle ver af God nie. Ek is hier by julle, tussen julle, elke dag. En hierdie woning, broeders en susters, ken ek en jy as die tabernakel. Eindelijk maar net 'n tent. Soos wat die volk maar in tente gewoon het. Al was Godse teenwoordigheid nie net beperk tot die tabernakel nie, wou hy hierdeur op 'n baie besonderse wyse vir die volk sê, Israël, ek is die Heere jou God, ek woon onder jou, ek is hier by jou. Ek wil elke dag, elke oomblik, wil ek saam met jou lewe. Want ons hoort by mekaar. Die sentrum, broeders en susters, van die Here se teenwoordigheid kan ons sê, was die allerheiligste gedeelte van die tabernakel. Van die res, ja, afgeskei deur daar die voorhangsel, daai swaar gordyn wat daar gehang het. Maar ons kan sê die setel van die Here se teenwoordigheid was die ark. Nou, die ark was 'n kus van doringhout, het gehoor wat se voorskrifte die Here daarvoor gegee het. 'N kus van doringhout oorgetrek met suiwer goud en dan het hy ook 'n goue lysie rondom gehad. Binne in hierdie ark was daar die tafels met die 10 gebooie. En bo op hierdie ark was daar 'n deksel. En daai deksel was van suiwer goud. Nie neem maar oorgetrek met goud nie, van suiwer goud. En bo op hierdie deksel was daar 2 goue gerubs wat afgekyk het op die deksel. Hoe moet ek en jy nou hierdie ark sien? Dit was 'n simbool, broeders en susters, van God se koningstroon in die midde van sy volk. Maar die hele voorkoms van die ark, die goud waarmee dit oorgetrek was, daardie 2 goue gerubs wat afgekyk het op die deksel van die ark, dit het net in die heel eerste plek gesê, hierdie God is 'n heilige God. Dit het in die heel eerste plek die heiligheid, die absolute heiligheid van God beklemtoon.
Weet jy, ons lees immers op een paar plekken in die Bijbel, dat die gerubs Godse troon omring het. En wat het hulle gedoen? Hulle dag en nacht uitgeroep, heilig, heilig, heilig is die Heere. Het die ook die hantering van die ark, het net Godse heiligheid beklemtoon. Net die priesters mag dit vervoer het, nadat hulle self eers baie, baie goed gereinig het. Geen mens mag in die ark geraak het nie. Dit moes vervoer word met draastokke. Niemand mag in die allerheiligste daar waar die ark gestaan het ingaan. Net die hoë priester. En dit eenmaal per jaar. Israel moes in die eerste plek weet. Is die heilige God wat hier by ons woon, wat onder ons kom woning maak het. Is die God wat een verbond met ons gesluit het. Is die God wat kracht in sy wet, wat daar in die ark lê, onverdeelde trou van ons vra. Ons hele hart en ons hele leven. Die beklemtoning, broeders en sisters, van die heiligheid van die Here, roep nou, ja, een vraag by jou en my op. As God dan die Heilige is, hoe is dit dan moontlik dat daar verkeer, gemeenskap, tussen hom en die mens kan wees? Hoe kon Israel as so 'n opstandige, so 'n wederstrewige volk, hoe kon hulle met al hulle gebreke en sondes, hoe kon hulle met hierdie God, hierdie heilige God, verkeer? Mens vra jou die vraag af, hoe kon die Israëlieten, as hulle gepraat het oor die tabernakel, sê maar dis die tent van samenkoms, dis waar ons en die Here saamkom. Hulle was onrein. Hoe kan daar gemeenskap wees tussen God en hulle? Ons kan selfs die vraag vra, broeders en sisters, ons wat vandag hier is, hoe is het moontlik dat ek en jy Godse vriendelike aangezig kan ontmoet volgen? Met al ons sondes. Ons is nog niks beter as Israel nie. Het jy nou moet jy weer mooi na die ark gaan kyk. En dit is my ongelooflik. Kyk weer mooi na die ark. In opdrag van die Here moes daar bo op hierdie ark 'n deksel wees. Nie 'n deksel, maar soos die res van die ark van oorgetrekte goud nie. Maar van suiwer goud. Weet jy, hierdie deksel het bekend gestaan as die versoen deksel. En hierdie versoen deksel het in die lewe van 'n Israeliet vir hom enorme groot betekenis gehad. Dit het vir hom geweldig baie beteken. Want hulle het by tye gepraat van die tabernakel as die plek van die versoendeksel.
Nie sien hoe belangrijk het in hulle leven was. En nou is die vraag, waarom was hierdie deksel, hierdie versoendeksel dan so belangrijk? Ons het vir u een paar verse gelees uit Leviticus. Eenmaal per jaar, op die groot versoendag, kon die hoge priester in die allerheiligste ingaan. Dan het hy daar in die allerheiligste, op daar die versoendeksel, bloed gesprinkel. Ook voor die deksel offerbloed gesprinkel. Ter versoening van die volkse sondes en tot heiliging van die tabernakel. En so, broeders en sisters, was hierdie versoendeksel vir die volk, vir die mens die teken, dat daar vir die mens genade by God is, dat God die sonde skil, dit wat staan tussen ons en God, dat hy dit wegneem, dat hy dit wegneem om in 'n lewende persoonlike verhouding met ons te tree. Dan is het so aangrypend om te lees dat die Heere vir Moses sê, daar, vanaf die versoendeksel, daar, tussen die gerubs, Moses, daar, van daaraf sal ek met jou praat. Daar sal ek met jou saamkom. Kan jy sien, op grond van die versoening van sondes, van die vergewing van sondes, so God met Moses praat vir hom, leiding gee as die leier van die volk, op grond van die versoendeksel, die versoening wat bewerk is, so God met Israel een pad loop, so hulle sy bemoeienis met hulle beleef, sy sorg en sy leiding elke dag. Sien jy, Godse troon is ook een genade troon. Daar is een gouden versoendeksel in die tabernakel. God bewerk weer versoening tussen hom en die mens. So maak hy dit moontlik dat die mens met hom in gemeenskap kan tree in 'n diep innige persoonlike verhouding. Die mens met vrymoedigheid na God toe kan gaan. Hierdie goue versoendeksel, broeders en susters, op die ark, kan ons sê, was een machtige eenwijsing na ons Heere Jezus Christus. Ons kan sê, dit is een machtige eenwijsing na hom as Godse groot versoeningsgeskenk aan die mens. Hy is die hoë priester wat homself geoffer het. Hoekom? Om ons en God met mekaar te versoen. Om die intieme geloofsgemeenskap met God vir jou en my moontlik te maak. Die Paulus sê so mooi in Romeine 3, hy sê, hom, dit is nou ons Heere Jezus Christus, het God gegee as offer wat deur sy bloed versoening bewerk het.
vir die wat glo. Deur ons Here Jesus Christus is die pad na God toe oop. Is die pad na die heilige God in sy heerlikheid vir jou en vir my oop. Om hierdie daad sigbaar uit te druk, broeders en susters. Jy sal het baie goed onthou, het met die sterwe van ons Here Jesus Christus daar die voorhangsel in die tempel middeldeur geskeur van bo na onder. Ons kan sê, hy het die allerheiligste vir ons oopgemaak. Daar is nou vrye toegang tot God. Daar is vir ons vrye toegang na sy troon van genade. Daarom kan ek en jy en ons Here Jesus Christus enige tyd van die dag, van die nag, waar ons ook al is, kan ek en jy met vrymoedigheid na God toe gaan. Ook ek en jy kan in Jesus Christus diepste gemeenskap tree met die Here ons God. Dit, broeders en susters, is hoekom Hebreërs vir ons sê, laat ons dan met vrymoedigheid na God toe gaan. Kom mense, sê Hebreërs, kom ons gaan met die grootste vrymoedigheid na God toe. Laat ons gaan, sê Hebreërs. Dit is 'n oproep aan mekaar, dit is 'n appel op mekaar. Kom ons maak gebruik van hierdie wonderlike voorreg wat ons het. Laat ons met vrymoedigheid gaan, as ons hier saam is in die erediens. As ek by my huis is, as ons saam bybelstudie hou, of in 'n geloofsfamilie by mekaar kom, midde in my daaglikse werk van elke dag, gaan hy die genade troon van God toe, met vrymoedigheid. Troon is oop, 24 uur, elke dag. En laat ek en jy, broeders en susters, soos daar die gerubs op die ark, soos wat hulle in verwondering afkyk op die versoendeksel, mag ek en jy steeds met absolute verwondering dink aan God se genade oor ons en ons Here Jesus Christus. Mag die versoening met God en Jesus Christus, mag dit by jou en my elke dag 'n ontsettende waardering oproep. Mag dit jou en my inspireer om werklik 'n gemeenskap met God te lewe. Mag dit ons inspireer om God te aanbid en te dank en te verheerlik met ons hele hart. Mag dit maak dat jy ook met openhartigheid en grootse vrymoedigheid na God toe gaan. Om kind te wees by jou Vader in Jesus Christus. Amen. Die Bybel verwoord iets hiervan, en
Psalm 95. Kom ons sing Psalm 95 vers 1 en 4, bladzij 477, en daarna bid ek vir ons saam. Onze Hemelse Vader, dat U dit gedoen het, vervul ons met verwondering, hoe U dit in U Seun Jesus Christus voor ons moontlik gemaakt het, met U te kan verkeer, om kind by U te kan wees. Daarvoor wil ons en gaan ons U levenslang verheerlik. Dankie vir hierdie genade, dankie vir die krag wat hierin lê. Dankie dat ons dag na dag kan krag put uit hierdie wonderlike gemeenskap met U ons God. En Here, help ons en bring ons meer en meer daartoe. Om een ware gemeenskap met U te leef. Waar ons daarvan om so te hard loop, dat ons U vergeet. Mag ons elke dag, elke oomblik, in U teenwoordigheid lewe. Lei U vir ons, rig U ons lewe, en mag ons die vrede uitstraal van 'n kind wat telkens thuis kom, is 'n hemelse Vader. Dit bid ons om Christus ontwil. Amen. Na die collecte, broeders en sisters, sing ons lied 203, daarvan vers 1, 2 en 3. Lied 203, vers 1, 2 en 3 na die collecte. Thank you.
Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Net een paar belangrike afkondigings, broeders en sisters. Die collecte nou by die deure is vir die emeritaatsfonds. Nou hierdie prachtige blomme hiervoor. Ons sê vir Margaret Voogd, baie dankie wat het week na week doen. Hierdie blomme wil ons graag vanoggend vir Elaine Cherilou gee. Jy sal sien dat sy 'n hartprosedure ondergaan het. En ons gee dit met al ons liefde. En dan ook net wat meelewing betref, prof Cassie Venter, hy het 'n knievervanging donderdag ondergaan, en dit was in Panorama Hospitaal, sover ons kennis trek is hy nog steeds in die hospitaal. En dan, broeders en sisters, ons is geseend met geweldig baie kinders in hierdie gemeente, en nou, ons moederskamers is maar beperk, en nou wil ons vraag die agterste drie rye stoele, wil ons graag reserveer vir ouers wat hulle kinders eredienst toe wil bring, en ons vraag u begrip en u hoop daarin. Ek onthou, ons drie dogters op een stadium was hulle baie woelig, en Siel was half opstandig, want sy het niks van die eredienst nie. Sê sy op een dag vir my, weet jy, ek sien het nou as my taak, al hoor ek niks, al het ek deel aan bittermin in die eredienst, nou sien ek dit as my taak, as ma, om my kinders hulle plek in die kerk te leer. En dit was vir my so mooi, dit is die bedoeling hierachter, dat ons ook ons kinders, jong klein kindertjies, deel wil maak ook van ons eredienst. Daar is huisgeloof volgende sondag, dit is vir die graad 5 en 6. Hulle gaan dan nie katekisasie hê volgende sondag nie. Die tema is familie diensprojekte. Baie wonderlik. Een familie wat 'n diensprojek aanpak, het sy in die kerk of in die gemeenskap. Ons vra, ja, ouers is welkom, oupas en oumas, familie, en hulle vra net, bring inkleerpotloode en koukies saam. En dan, een belydenis van my kant af, ek het vergeet om te sê, hier is een motorse ligte wat brand. Is een Ford Figo. Sy kleur is silver. Registrasienommer is CA806409. Kom, roep my, ek sal help stoot. Ok. Goed, ons gee net laastens, broeders en sisters, letterlik 2 minute vir ons diakonie voorsitter, vir Henny Kreer net kans om te praat oor 'n diensgroep wat baie belangrik is. Henny? Goeiemôre gemeente. Baie dankie vir die geleentheid om aan te gaan waar ons so 2 weke terug opgehou het om bietjie te deel in verband met die verskillende diensgroepe van die diakonie, en daar's basies 2 hoofredes hoekom ons hierdie met julle deel. Een is natuurlik bewusmaking dat ons allemaal weet van die verskillende diensgroepe wat daar beskikbaar is, en wanneer ons dan ook soms 'n behoefte het aan van hierdie diensgroepe, dat ons weet wie die persoon is om te kontak, en dan kan hulle die nodige reëlings daar vanaf verder tref. En die ander ding is om ook vir die gemeente op te roep om ook betrokke te raak by hierdie diensgroepe wat hulle tyd en gawes aan betref.
So ek gaan vanoggend excuse me. Goed, ek wil graag van ons mekaar tekste deel graag vanoggend met julle Galasiërs 6 vers 2. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Nou hierdie laste waarna verwys word kan verskillende vorme aanneem. Ons het so 2 weke terug gesels oor die sieke diensgroep en ook die lewensmiddele en vanoggend wil ons kyk na die vervoerdiensgroep. Goed, dit is onder leiding van Henny Venter, daar staan hy by die deur. En hulle doen reeds vir 'n baie lang tyd baie goeie werk hierso. En hulle hoof hulle primêre verantwoordelikheid is die vervoer van Huis Bolandse inwoners na en van die eredienste. Nou ek het na ek hierdie opgestel het gedink die woord verantwoordelikheid is miskien nie so gepas nie, want ek dink ons allemaal voel oorlaai deesdae met verantwoordelikhede en verpligtinge en dat hierdie dalk net na nog 'n taak moet klink wat ons moet doen of by betrokke moet raak. So ek wil dit eerder ons liefdesdiens noem en ek wil regtig vir Henny hulle in sy groep wat sonderdag vir sonderdag die Huis Boland busie reël en bestuur. Sê baie baie dankie vir hierdie dienswerk wat julle ook verrig. Goed, dit gaan ook oor die vervoer van bejaardes en of gemeentelede na eredienste of funksies soos wat daar versoek word. En dan skakel en julle ook met die sieke diensgroep as daar behoefte is aan die vervoer van mense, van die gesin selfs, wat hulle dan by betrokke kan raak. En dan het ons die ad hoc hulp met vervoer, soos versoek deur gemeentelede. Nou, ek dink hierdie is waar hulle regtig 'n groot behoefte het aan, soos hy dit noem, jong afgetredenes, wat dalk beskikbaar is. Baie van hierdie goed kom op gedurende werksure, en is dan net nie altyd moontlik vir hulle om daai taak te kan verrig. So, as jy voel, dit is iets waar jy wil betrokke raak, ek kan jou verseker, dit gaan nie te veel inmeng met jou middagslaapies nie, daar is nou nie gereeld versoeke vir hierdie type van dienste nie, maar ja, daar is regtig 'n geleentheid vir julle ook om betrokke te raak. En dan laaste, maar nie die minste nie, ek hoop ek gaan dit nou reg kry, Arnay, daar's 'n kort video wat ek graag met julle wil deel. Hierdie is nie die manier of lede wat ons wil hê met by die vervoerdiensgroep aansluit nie, so ek gaan hom nou probeer speel. Skies julle. Skies julle, ons sal dit op 'n volgende geleentheid probeer. Skies. Dankie. Thank you.